Ek wil graag uit die diepte van my hart uit vir jou vra. Die regte ding is om jou masker te dra, jou afstande te hou en goeie natuurlike ventilasie soveel as moontlik. En hande te was, wat eintlik 'n natuurlike ding is wat jy moet doen. Aan almal daar buite wat dink ivermectin is die absolute wondermiddel, ons het nog nie die studies wat dit bewys nie. Asseblief, as jy dan nou jou ivermectin wil vat, maak seker dat jy dit koop by iemand wat nie op die swart mark dit gekry het nie. Maak seker dat jy dit reg gebruik. Totdat die studies nie uit is nie, asseblief, kom ons is net, wees net versigtig. Kom ons doen dit wat reg is. En kom ons neem almal om ons in ag en weet dat dit nie net ek is nie, maar dit is ook jy wat voor my staan, wat moet beskerm word. En daarom is die maskers en die afstande en die ventilasie so 'n groot ding. Kom ons doen dit.